Goeiedag en weer welkom hier saam met ons by die woord.tv Lewe met ritme. Nou vandag wil ons bietjie met jou praat oor hoe oefen jy hierdie ritmes? Hoe maak jy dit deel van jou lewe? Daar's 4 hoofmaniere wat ons met jou wil bespreek. Die eerste is iets van jy moet in 'n klein groep wees en dan iets van dis oefeninge wat moet plaasvind. Daar's iets van reflekteer wat moet plaasvind en dan natuurlik iets van vra goeie vrae. Maar ek gaan dit nie vir jou verduidelik nie. Kom ons gaan na Tom en Adrie Marie toe en ons vra julle om ons so iets daarvan te verduidelik. Ja, lekker so. In 1 Timoteus 4 skryf Paulus vir Timoteus en hy sê vir hom, luister hier, fisiese oefeninge is bietjie van nut, maar wat jy moet doen is oefen jouself in godsaligheid. En die woord in Grieks daarvoor is gymnazo, waar ons ons Griekse woord gymnasium vandaan kry. Was 'n baie interessante woord. Die woord beteken letterlik om kaal te oefen. Ons gaan nie dit deur die land doen nie. Ja, so, okay. so maar Paulus gebruik hierdie woord vir 'n baie spesifieke doel en dit is, daar is ietsie van eerlikheid wat nodig is in oefening. En so, een van die belangrikste eerlikheidsdinge om te doen, is om dit binne in gemeenskap te doen, binne in klein groepe. So daar kan jy iets daaroor sê, Adrie Marie. Ja, ek het gevind, selfs as ek na myself kyk, is al baie maklik vir my om blinde kolle te hê in my lewe. So dit is net verskriklik belangrik om dan saam met mense te doen, mense wat na jou kan luister, mense wat nie met oordeel met jou gaan interaksie hê nie, maar net saam met jou wil stap. Terug reflekteer wat hulle sien in jou lewe. Presies, en daai mense wat sal goeie vrae kan vra vir 'n mens. En hoekom ons glo in goeie vrae vra, is Jesus stel vir ons 'n baie goeie voorbeeld in terme van vrae, want daai vraag maak daai lering wat jy besig is om te beleef dadelik persoonlik en maak dit dieper. En ons glo ook in vrae wat jy nie 'n leidende vraag van ja of nee nie, maar 'n vraag wat jou regtig sal laat persoonlik dieper delf. 'n Oop vraag wat 'n oop antwoord gee. Jy moet nou dink oor die antwoord. Presies. Okay. Tommy, en dan iets van reflekteer, wat beteken dit? Ja, so wanneer ek reflekteer, wat ek doen is ek vat van die goeders wat ek in my lewe ervaar en ek dink daaroor. Ons iemand wat 'n groot invloed in ons lewens het, is Trevor Hudson en hy het 'n baie famous sê ding wat hy sê, if you've had an experience and you have not reflected on it, the experience is lost. Ja. Okay. En so deel van wat ons gaan leer in hierdie jaar is hoe om te reflekteer oor die oefeninge wat ons doen. Ja. So die oefeninge gebeur binne in gemeenskap. Dit het te doen met vrae. En dan wat ek doen is ek reflekteer op hierdie oefeninge en weer die belangrike ding van ek moet eerlik wees. Ons oefen kaal. Ja. Ja, ek sien jy hou van daai kaal oefen. Ons sal nog dit meer explore in jou lewe. Ons wil hierdie ritme saam met jou doen. So van nou af elke week, elke dag is daar oefeninge op ons webtuiste, die woord.tv Lewe met Ritme. Doen dit saam met ons, oefen saam met ons en die belangrikste, kry vir jou 'n klein groep om dit mee saam te doen. Wanneer jy uit jou kerk uit gaan, nie bly in jou kerk en kry hulle betrokke in dit. En kom ons as land groei saam en ons lewe met ritme.